Kyk maatjies, dit is waar die Kersverhaal begin, by 'n eenvoudige krib in 'n stal in die dorpie Bethlehem. Kom, laat ons saam die wonder van Jesus se geboorte vier. Milla Muis en die wonder in die stal. Dit was 'n koue nag in Bethlehem. Die sterre het geblink soos diamante in die hemel. In 'n klein stal buite die dorpie het 'n muis met die naam Milla haar nes van strooi reggeskit in die krib. Ag nee tog. Hoekom moet jy so hard kou, meneer Bees? Hoe kan 'n mens slaap met so 'n lawaai? 'n Bees kou maar altyd so hard, Milla. Dis koue weer vanaand. Dis daarom beter hier binne as buite. Hee-haw. Hee-haw. Ons moet maar vanaand plek maak. Ek hoor daar's mense op pad. Die herberg is glo vol. Mense? Hier binne? Nee. Ek deel nie my stal met hulle nie. Voor Milla nog verder kon kla, het die staldeur gekraak. 'n Sagte lig het oor die stal geskyn en 'n man en 'n jong vrou het stadig binnegekom. Die vrou was moeg en het haar hande oor haar groot ronde maag gehou. Dis al plek wat ons kon kry, Maria. Sal dit reg wees hier? Ja, Josef, die Here sal voorsien. O gat, nou gaan hulle my laat aand rus bederf. Sst, meisie. Ek dink hierdie is 'n heilige oomblik. In die middel van die nag het daar toe iets wonderliks gebeur. 'n Baba is gebore. Josef het die baba in doeke toegedraai en in 'n krib vol vars strooi gelê. Milla se strooi. Die klein muisie skrik wakker toe sy die sagte gehuil hoor. 'n Baba hier in ons stal? Ai nee, dis mos my bed. Maar toe Milla nader aan die baba kruip, het iets in haar klein muishartjie verander. Die baba het sy oë oopgemaak en na haar gekyk, met 'n kyk so vol lig dat dit gevoel het of die hele stal warm geword het. Ek bring vir hom 'n lekker wolkombersie sodat hy lekker kan slaap. Ek sal wag staan en hulle oppas. Ek bring my stilte. Ek sal nie meer bulk nie. Milla het skaam geword oor haar gekla. Sy het vinnig 'n klein korreltjie koring gaan haal en dit neergesit by die krib. Dis nie veel nie, maar dis al wat ek het. Dis vir baba Jesus. Skielik het 'n groot helder lig die stal gevul. Buite het engele gesing en skaapwagters het nader gekom met haastige voete. In die hemel het 'n helder ster gebrand. Vrede op aarde. Glo in hierdie kind, die koning is gebore. In die koue nag van Bethlehem blink die sterre bo so helder. In 'n klein ou stal vol strooi word die wêreld se hoop volmaak. 'n Donkie sug, die ons hou wag. 'n Meisie fluister sag, dis my strooi, dis my huis, maar ek sal deel vanaand met Baba Jesus. O, sing vanaand 'n heilige nag, waar die kindjie lê in die strooi so sag, engele sing en diere buig, die wêreld word nuut in die stil van die nag. O, klein Milla muis het haar koring gebring, God van die hart vir die koningskind. O, sing vanaand met vrede in die land, die liefde is gebore in die stal vanaand. Milla het skielik verstaan. Hierdie was nie sommer net enige baba nie. Dit was die koning van die wêreld. En hy het gekies om in hulle stal gebore te word. In hulle nederige stal, tussen al die diere. Dit is 'n wonder. Die koning van die wêreld is hier en in ons stal. En elke keer as Mila die baba hoor asemhaal, het sy gefluister: "Slaap rustig, liewe mensekind, ek bring nog vars strooi." En onthou, die grootste geskenk van Kersfees is die liefde wat ons deel. Seënde Kersfees aan al ons maatjies reg oor die wêreld. Moenie vergeet om te like, in te teken en die wonder van Kersfees te deel nie. Vertel jou storie, ons mense se klanke is ons glorie. Met elke woord 'n bietjie geskiedenis, 'n boeremeisie se lied vol plesier.